Mijn lieve broer en zuster, baie welkom bij een nieuwe reeks getiteld Sal die ware rigters opstaan, asseblief. Ek groet jou met die opstandingsgroet, Heere Jesus Christus het waarlik opgestaan. Ons gaan vandaag dan begin met ons rigtersreeks, onze drie preke daar, en vandaag gaan ons kyk naar Gideon, wat ons bij hom kan leer, en ons gaan sien geloof is een boom. Dit is niet een meer wat de mens bou nie. Ek nooi jy uit om nou ook voor die Here te kom en om te loof en te prys. Maar Vader, die alle eeuwe heen het u die volk begelei met die woord, met die geest wat op hulle gekom het. Ons is so bevoorreg om in die tyd te leef nadat u was Christus, dat ons elke dag die geest bij ons het en dat ons die Bijbel in 66 boeken het om te weet wat u van ons vraag. En toch sukkel ons soms om regtig vir ander mense en vir onszelf leiding te gee. En ons weet, U het ons geroep om disippels te wees, om soos die rigters van ouds mense op te rig vir die koninkryk, sodat die koninkryk kan kom, want daar waar die koninkryk kom en die wil geskied en die naam geëer word, daar is liefde en vrede en vir altyd. En daar word mense ook gekonnekt met hoop wat ewig sal duur. En daarom wil ons vandag as ons begin met rigters vir die vraag, Heilige Gees, om die verhale, misschien is het bekende of onbekende verhale, vir ons te wys hoe jy met enige iemand kan werk, as hy beskikbaar is, maar ook, wat een mens moet doen om regtig een rigter vir jy te wees. Lei jy ons lig in die duisternis. Want dis is hoe jy ons geleer het, Jesus. En daarom bid ons nou ook die gebed vir die Vader, dat die koninkryk deur ons sal kom. Thank you.
Daar is eigenlijk net twee soorten mensen in die leven. Die mensen wat vir jou wys hoe om te wees in die leven, en die mensen wat vir jou wys hoe om nie te wees nie, en hoe om nie te leven nie. Men sien het in jou dagelijkse leven, jy kan het by jou ouerzaak sien, hoe om nie ouer te wees, nie ouer te wees. Ek het in my leven al baie predikante geleer, maar ek het ook ander in aksie gesien, wat ek gesê het, by jou het ek geleer hoe om nie te wees nie. En die mense wat een mens leer, wat soos een richtinggever is, noem ons eigenlijk dan een richters. En in die Bijbel het ons hierdie hele boek wat gaan oor richters. En ons gaan het nou begin lees, en vandag wil ek vir jou welkom sê by ons nieuwe reeks, en die titel is, sal die ware richters opstaan, asseblief. Want die Heere het ware richters nodig om mense te guide en te wys hoe een mens moet lewe en kan lewe en hoe geloof werk en hoe die wereld werk. So ware richter, kan een mens sê, het hier die volgende vier eigenskappe. Hulle verheerlik die Vader se naam. Dis nou goddelike richters. Hulle laat sy koninkryk kom. Hulle laat sy wil geskied. En julle kan onthou, dis eintlik wat ons nou net ook gebid het, soos Jesus ons geleerd. En, ek wil 'n vierde een byvoeg, hulle laat 'n ewige legacy na. Die mense wat hulle volg, soos Paulus sê, volg my. Hy het die vrymoedigheid om het te sê. Hulle laat 'n legacy na, wat mense se lewe vir ewig verander, want dit is eintlik wat die ewige lewe is. En ek wil jou uitnooi om saam met my deur hierdie boek te stap, net om jou te orienteer waar ons is. Ons gaan nou terug in geskiedenis, omtrent 1200 jaar voor Christus, en die rigterstydperk, en ons het die hele boek daar oor, in die Ou Testament, het so 180 jaar geduur. Nou, dit is vooraf gegaan deur die Josia tydperk, toe Josia die volk ingelei het in Israel in, 1225 tot 1200 voor Christus, en Josia het vir 25 jaar die leier gewees daar, en voor Josia was het Moses, ons wees, hy het vir 40 jaar die volk gelei, en hy het hulle uit Egypte uitgelei, waar hulle omtrent 385 jaar gevangenis was, en eindelijk slawe was, en ons weet hulle daar gekom, toe hulle na Josef toe gegaan het, toe Jacob nog die voorvader was, en Isaac en Abraham, en dit het omtrent begin 1800 jaar voor Christus. En dan sien ons na die richters, word daar dan een koning gekies, en dan wat Saul is, en dan hy 20 jaar regeer, en dan sien ons David, wat in die jaar 1000 word hy koning, en hy het 45 jaar regeer. Nou, as mense hierna net kyk, kom ek het vir julle wys, in al die andere boeken was daar een leier gewees, Abraham, Isaac, Jacob, in Egypte was het eindelijk die Farao, toe was het Moses, Josia, later Saul en David, maar die rigterstydperk was daar nie een leier gewees, hulle het nie een koning gehad, en daarom het hulle die rigters opgerig van tyd tot tyd. So, ons lees in Rigters 2 vers 11 tot 17, Israel het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here, en hulle het ander gode van die nasies in die omgeving begin dien, en ons weet dit is teen die eerste en die tweede gebod. Dit het die Here bedroef, en hy het hulle oorgegee, het eintlik onttrek van hulle aan die mag van roofbendes, wat hulle beroof het. Maar die Here het leiers na vore laat kom, om die volk telkens te red. Die volk het echter ook nie na hulle geluister nie. Die volk was ontrou aan die Here en het ander gode aanbid, en die pad van hulle voorvaders verlaat en ongehoorsaam geword aan die gebooie van die Here. Nou, hierdie rigters, en van ons ken van die stories, eintlik baie gewelddadige stories, as mens dit net so lees en dit nie uitlees nie, of uitleen nie, maar daar is omtrent so 14 van hulle gewees, Otniel, Ehud, Abimelech, Tola, Isban, Elon, Abdon, ek denk baie van julle nooit gehoor het nie, en dan die vrouwerigter Deborah, en dan Gideon en Samson. En in die preekreeks gaan ons dan na die verhale kyk van Deborah, Gideon en Samson. En ons wil kyk wat ons by hulle kan leer as rigters. Ons gaan in die dagelikse brood, gaan ons die hele rigters lees, en dan sal ons van die ander ook lees en het uitlee. Nou, wat ons by Gideon sien vandag, want ons gaan by elkeen leer hoe om nie rigter te wees, of om 'n rigter te wees, is dat geloof is 'n muur. Of Gideon het gedink, geloof is 'n muur in plaas van 'n boom. En, ek weet nie, wat weet jy van Gideon? Ons allemaal, as ons nou dink aan die stories,
Onthou ons maar net eintlik dat hy 'n rigter was en ons dink hy was 'n goeie rigter geweest, maar hy het oorwinnings behaal en die story wat mense met hom weet verbind is die manne wat water gedrink het en hy het gekies van hulle. Maar jy sal seker nie eens onthou was dit die wat nou gelê het soos 'n hond of die wat met land geskep het nie, is nie ook so belangrik nie, behalwe dat die Here hom wil gebruik het. Nou Gideon het 'n motto gehad. En sy motto was gebruik my as U wil, maar ek is koning oor my eie koninkryk. En hierdie motto het hom diep in die moeilikheid laat beland, soos ons net nou sal sien, en ek gaan net nou sy hele story lees. Terwyl die motto van sy voorganger Josia was gewees, ek en my huis sal U dien, Jahwe. Ons lees dit in Josia 24, en hy het dit inderdaad gedoen, en die volk het soos die leier gedoen. Hy is vooraf gegaan, die Moses, en Moses se motto was, Jahwe, as U vandag nie saam of vooruit ons gaan nie, gaan ons nêrens heen nie. Sy afhanklikheid van God. En dan sien ons Jakob, hy het geveg met die Here en dan sê, ek sal nie U laat los, tensy U my seën nie. Hy het vasgehou aan die Here, hy het die seën van God nodig gehad. En dan die voorvader Abraham, sy motto in die lewe was, Jahwe sal voorsien. Nou jy sien my liewe broer en suster, jy word eintlik vandag, as jy hierdie boek lees, geroep om 'n ware rigter te wees. 'N rigtinggewer vir mense. En jy moet dit doen in jou huis, by die werk, by die skool, onder jou vriende, die kerk, land en ongelowiges. Mense kyk na jou en hulle kyk wat se type gelowige is jy en hulle haal uit jou, hulle lees jou soos 'n boek, soos Paulus eintlik sê. En vandag se preek gaan jou eintlik vra, hoe sien jy jou geloof? En wat is jou motto in die lewe? Nou goed, ek het nou 'n bietjie met 'n inleiding gekom, nou gaan ek vir julle net eenvoudig Gideon se verhaal lees. Mens kan dit nie eintlik net oorvertel nie, dis eintlik 'n baie wonderlike verhaal, hoe God hom gebruik, maar hoe Gideon dan op die eind sy motto leef, wat sê, jy kan my gebruik as jy wil, maar ek het my eie koninkryk, en die gevolg daarvan. Ons lees hierdie verhaal, is eintlik oor 'n paar hoofstukke, ek het seker stukke uitgesny en het die belangrikes ingesit, in Rigters 6 tot 8, en dan in Rigters 9 sien ons die gevolg, en die legacy wat hy eintlik nagelaat het. Lees dit graag saam met my asseblief. Die Israeliete het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here en hy het hulle 7 jaar lank oorgegee in die mag van die Midianiete. Hulle het die Israeliete hard behandel en daarom het hulle langs die bergstroompies in grotte en in ander ontoeganklike plekke gaan bly. En wanneer die Israeliete iets gesaai het, het die Midianiete teen hulle opgetrek, saam met die Amalekiete en ander mense uit die ooste. Dan slaan die Midianiete kamp op en vernietig die opbrengs van die land selfs tot by Gaza se wêreld. Hulle het nie 'n dier in Israel lewend agtergelaat en nie 'n skaap of 'n bees of 'n donkie nie. Die Midianiete het met hulle veetroppe gekom en kom tent opslaan. Hulle was so baie so springkane. Hulle en hulle kamele kon nie getel word nie. Hulle het die land kaal gestroop. Hulle het die Israeliete arm laat word en toe het die Israeliete tot die Here geroep om hulp. God het 'n man gestuur om onder die Israeliete as profeet op te tree en hy het vir hulle gesê, so sê die Here, die God van Israel, ek is die Here, julle God, julle mag nie die gode dien van die Amoriete in wie se land julle woon nie, maar julle het nie na my geluister nie. Daarna het 'n engel van die Here gaan sit onder die groot boom in Ofra wat behoort het aan Joas die Abesriet. Sy seun Gideon was besig om koring uit te slaan in 'n parskuip waar hy weggekruip het vir die Midianiete. Die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is by jou, dapper man. Maar Gideon het vir die engel gesê, ekskuus meneer, maar as die Here by ons is, waarom kom al hierdie dinge dan oor ons? Waar is al sy magtige dade waarvan ons voorvaders ons vertel het, toe hulle gesê het, het die Here ons nie uit Egipte bevry nie? Nou het die Here ons in die steek gelaat. Hy het ons oorgegee in die mag van die Midianiete. En toe die Here na Gideon toe gedraai en vir hom gesê, gaan met die krag wat jy het en gaan red die Israeliete uit die mag van die Midianiete. Toe, ek stuur jou. Maar Gideon sê vir hom, ekskuus meneer, waarmee sal ek die Israeliete gaan red? Die familie waaraan ek behoort is die armste in die hele Manasse. En van my pa se kinders het ek die minste aansien. Die Here het hom geantwoord, ek is by jou en jy sal die Midianiete verslaan asof hulle nie meer as een is nie. Gideon het vir hom gesê, as jy so vriendelik wil wees,
Doen toch voor mij een wonder dat ik zeker kan wees, dit is die Heere wat met mij praat. Moet nie vandaan af pad gee nie, dat ik toch net gauw een offer voor u kan kom neerset. Gideon het toe een bokkie gaan gaar maak, en van 16 kilogram meel het hy brood sonder seedeeg gebak, en hy het die vleis in een mandjie gepak, en die saus in een pan gegooi, en vir die engel van die Heere gebring onder die groot boom. En toe raak die engel van die Heere met die punt van die stok in sy hand aan die vleis en die brood. Een vuur het uit die rots opgevlam en die vleis en die brood verteer en daarna is hy van Gideon al weg. Gideon het besef dat hy die engel van die Heere was en hy het uitgeroep, ach Heere my God, ek het die engel van die Heere van aangezicht tot aangezicht gesien. En toe sê die Heere vir Gideon, wees gerus, moet nie bang wees nie, jy sal nie sterf nie. Gideon het net daar een altaar vir die Heere gebou en dit genoem die Heere gee rus. Daar die nacht het die Heere vir Gideon gesê, vat een groot bal, die 7 jaar oud bal van jou pa, sy tweede bal, breek jou pa sy altaar vir Baal af en kap die gewijde paal daar langsaan af. Bou dan een netjiese altaar vir die Heere jou God, bo op daar die versterkte plek en vat die bal en offer dit als brandoffer. Jy moet die hout gebruik van die gewijde paal wat hy afgekap het. Gideon het 10 van sy slawe gevat en gedoen wat die Heere beveel het en hy het dit in die nacht gedoen. Want hy was bang vir sy pa se familie en vir die stadse mense om dit oordag te doen. Toe die stadse mense die volgende morgen opstaan was Baal se altaar afgebreek en die gewijde paal daar langsaan afgekap en was die bil 'n brandoffer op die altaar wat gebou is. Hulle het vir mekaar vra, wie het dit gedoen? Hulle het oral navraag gedoen en daar is gesê, dit is Gideon, die seun van Joas. Hy het dit gedoen. En toe sê die stadse mense vir Joas, bring jou seun uit jou huis uit. Hy moet doodgemaak word, want hy het Baal se altaar afgebreek en die gewijde paal daar langsaan afgekap. Maar Joas het vir almal wat daar by hom gestaan het, gesê, wil julle Baal se saak behartig? Wil julle hom red? Wie Baal se saak behartig, moet van môre nog doodgemaak word. As hy 'n god is, kan hy sy saak behartig. Dis sy altaar wat afgebreek is. Daardie dag het hulle vir Gideon genoem Jerubbaal. Want het hy gesê, hy het vir Baal die stryd aangesê. In daardie tyd het die hele Midian en Amalek saam met die ander mense uit die ooste by mekaar gekom en deur die Jordaanrivier getrek en hulle het in die Jezreel vlakte kamp opgeslaan. Die gees van die Heere het vir Gideon in besit geneem en hy het die ramshoring geblaas en die Abesriete opgeroep om hom te volg. Hy het ook boodskappers na Manasse, Asser, Sebilon en Naftali toe gestuur en hulle ook opgeroep om hom te volg en hulle het allemaal by mekaar gekom. Gideon het vir God gesê, ek sal weet dat u deur my vir Israel wil red soos u beloof het. As ek een stukkie vleiswol op die doosvloes sit en daar kom dou op die wol terwyl die grond terug bly. En dit het toe gebeur. Toe Gideon die volgende morgen opstaan, het hy die stukkie wol uitgedraai en dou daar uitgedruk 'n hele kom vol water. Maar hy was nog nie tevrede nie. En toe sê hy vir God, moet asseblief nou nie vir my kwaad word nie. Ek wil nog 'n keer iets vra. Laat my toch net een toets met die vlieswol toe. Net die wol moet droog wees, terwyl daar oral op die grond dou is. Weet, hy wil nou vir God toets, weet, kan dit eintlik gebeur? Daardie nacht het God het so laat gebeur. Net die wol was droog en oral op die grond was daar dou. Gideon en al sy manne het vroegoggend môre klaargemaak en die kamp opgeslaan by En-Garot. Die kamp van Midian was noord van Gideon sin in die vlakte by die Waarsers hoogte. Die Heere het vir Gideon gesê, ek kan Midian nie oorgee in die mag van soveel manne by jou nie. Israel sal net oor my spog en sê, ek het myself gered. Jy moet vir die manskappe sê, die wat bewe en bang is moet omdraai en van die Gileadberg af pad gee. Al die manskappe moet dit dan hoor. 22.000 man het toe van die leer af pad gegee en 10.000 het oorgeblei. Toe sê die Heere vir Gideon, kyk, daar is nog te veel. Vat hulle af water toe en daar sal ek hulle vir jou sif. Die Heere het toe vir hom gesê, elkeen wat water drink soos 'n hond, dit met sy tong oplek, moet jy skui van die wat kniel om dit te drink, dan met sy hand opskep. 300 het die water met die hand opgeskep en die rest het gekniel om te drink.
Toe sê die Here vir Gideon, ek sal julle red met die 300 man wat die water opgeskep het. Ek sal vir Midian en jou mag oorgee, die ander moet allemaal huis toe gaan. Gideon hulle het al die kos en die ramsoons gevat en toe het hy die ander allemaal huis toe gestuur. Hy het net die 300 by hom gehou. Die kamp van die Midianiete was teenoor hom in die vlakte. Die nacht het die Here vir hom gesê, kom, ga na die Midianiete se laar toe. Ek gee hulle in jou mag oor. Maar as jy bang is om hulle aan te val, moet jy en jou slaaf Pira eers in hulle kamp ingaan. Luister wat hulle sê, dan sal jy moed skep en hulle aanval. Gideon en sy slaaf Pira is toe so wat 50 tree in die Midianiete se kamp in. Die Midianiete, die Amalekiete en die ander mense uit die ooste wat die vlakte aan ingeval het, was so baie soos sprinkane en die kamele kon nie getel word nie. Hulle was so baie soos die sand aan die see. Gideon het in die kamp ingekom net toe een man van sy maat die droom vertel. Hy sê, ek het gedroom, het hy gesê, daar kom een ronde gaarsbrood in ons laar ingerol. Die brood het tot by die tent gerol en daarteen gestamp en dit laat omval. En die brood het die tent omgestamp en die tent het in mekaar getuimel. Die maat het geantwoord, dis beslis die swaard van die Israeliet Gideon se seun van Joas. God gee Midian en sy hele leer in Gideon se mag oor. Toe Gideon die droom en sy uitleg hoor, het hy die Here gedank en na die Israeliete se kamp toe teruggegaan en gesê, kom, die Here gee die leer van Midian in ons mag oor. Gideon het die 300 man in drie groepe verdeel en aan elk in een ramshoring en een leë edekruik met een fakkel daar binnen gegee. Toe sê hy vir sy manne, let mooi op wat julle moet doen. As ek by die onderpunt van die kamp kom, moet julle doen wat ek doen. As ek en allemaal by my die ramshoring blaas, moet julle allemaal wat rondom die kamp is, dit ook doen, en dan moet julle uitroep vir die Here en vir Gideon. Gideon en die 100 man by hom, het tot by die onderpunt van die kamp gegaan, en dit was in die nacht aan die begin van die middelste wacht aflos, en die wachte was net klaar omgeruil. Toe blaas Gideon in die ramshoring en breek die edekruike en al drie afdelings het dit gedoen. Hulle het die fakkels in die linkerhand gehou en die ramshoring met die rechterhand om het te blaas en toe roep hulle die swaard van die Here en van Gideon. Hulle het rondom die kamp gestaan, elkeen op sy pos en toe die 300 man die ramshoring blaas het die hele kamp op die vlug geslaan. En hulle het geskreeuw en gehardloop en hulle het mekaar daar in die kamp doodgemaak. Gideon, weet ons, het hulle achterna gesit en so ver gaan het hulle uitgewis. En dit is nou een vrede ding wat gebeur, maar mens moet nou besef, jy het vir 7 jaar hulle onder druk en hulle was hulle totale slawe gewees. En dit is maar wat jy in die tyd gedoen het en hulle het hulle doodgemaak. Wat ook gebeur het, hy het by 2 stede voorbijgegaan met die naam van Sukkot en Peniel en hy het gevra, gee net vir ons water en kos dat ons kan verder gaan om hulle te jaag, want ons wil hulle allemaal uitwis. En hulle, al 2 die stede se leiers, sê, luister, vang eers die leiers van die Midianiete, en dan ons vir hulle kos gee, of smalend. En dan sien ons, dat toe hulle wel gevang het en uitgewis het, het hy teruggekom. En dis nou hier, waar Gideon heel tyd in Godse wil gehandel het. Sy gees was op hom gewees. Maar hier doen hy dan sy eie ding. Hy kom by Sukkot en hy het hulle leiers opgehang en hulle met doringtakke geslaan, gemartel. By Peniel het hy die leiers laat uithaal en hulle eenvoudig allemaal doodgemaak. Teen God se wil hulle. En dan kom die Israeliete en hulle sê vir Gideon, jy moet oor ons regeer. Jy, jou seun en jou nageslag. Jy het ons gered uit die mag van Midian. Jy sê nou, sê hulle vir hom, dis jy wat het gedoen het, nie God nie, en jy moet ons koning word. Maar hulle wil het vir hom gee, en as hy dit doen, kan hy die saak regstel en sê, dis die Here wat my gebruik het eintlik. Maar wat sê hy? Ek kan nie oor julle regeer nie, ook nie my nageslag nie. Die Here regeer oor julle. Besef wat het hier gebeur, hy het die kans gehad om namens God in sy koninkryk te regeer. Maar nee, hy het sy eie koninkryk in gedagte gehad. Nie die Here se koninkryk. Hy was nie uitverkoop aan die Here nie. En na alles wat die Here vir hom gedoen het, die wondertekens, die gesprekke wat hy met hom gehad het,
is hy steeds met sy eie koninkryk besig. Want jy sien, hy het mure gebou. Hy het nie geloof as 'n boom gesê nie. Gideon het verder vir hulle gesê, ek wil julle egter nog een ding vra. Elkeen van julle moet vir my 'n oorring gee uit die byt wat julle by die Midianiete afgevat het. Hulle dra mos goue oorring. Hier kom die plan nou. En die Israeliet het geantwoord, dit doen ons graag. Ons gee vir jou daarvan. Hulle het 'n doek oopgegooi en elkeen het 'n oorring uit sy byt daarop gegooi. Die gewig van die goue oorringe wat Gideon gevra het, was 19,5 kilogram goud geweest. Wat doen Gideon dan hiermee? Gideon het 'n effot beeld van goud gemaak en dit in sy stad Ofra gesit. Nou die effot is is hierdie mantel, eintlik hierdie oorkleed, Boas harnas wat die hoëpriester altyd gedra het vandat hulle uitgekom het en dit versimboliseer eintlik die 12 stamme en hy het dit uit goud uitgemaak. En wat hy gedoen het, hy het hierdie eintlik dan gebruik soos 'n afgodhalf. En mense het dan hom toe gekom en hom betaal en vir hom gevra wat sê God oor sekere sake. Hy het eintlik 'n ander godsdienst hier begin bedryf en baie ryk geword. En ons lees dan hierdie ongelooflike skadelike woorde aan die einde. Die hele Israel het daarin gekom en op die wyse ontrou geword aan die Here. En die beeld was vir Gideon en sy mense 'n valstrik geweest. Die Midianiete was onderdanig aan Israel. Hulle het nie weer in opstand gekom nie. En daar was 40 jaar lang vrede in die land in al die dae van Gideon geweest. Dit het hy reg gekry. Gideon het ryk geword. Hy het 70 seuns by al sy byvroue gehad. Hy het ook by sy byvrou uit Sichem 'n seun gehad wat hy Abimelech genoem het. Hy wou nie koning geword het. Hy sê dis die Here se koninkryk. Die woord Abimelech, die naam Abimelech beteken eintlik Ab is die seun en Melech van die koning. So hy het homself eintlik as 'n koning gesien. Jy weet hy het in die begin gesê ek kom uit die stam van Manasse, ek is niemand nie. En ons is die kleinste stam wat so is. En hy sê ek het die minste aansien, maar hy het hierdie kans gevat. Nie om die koninkryk te bou nie, maar sy eie koninkryk te bou. En dan sien ons Gideon seun van Joas is op 'n hoë ouderdom oorlede. En hy is in Orfa Ofra begrawe in die graf van sy pa Joas die Abesriet. Na Gideon se dood het die Israeliete weer die Baals begin vereer. Jy sien is 'n interessante ding, toe hy daar was, het hulle nie die Baals vereer nie, maar hulle het in 'n sekere sin hierdie afgod dingetjie wat hy gemaak het vereer. En hy het nie die tempeldiens ingestel nie, want hy was nou die hoëpriester en hy het gebaad daarby. En hulle het vir Baal Berit as God aanvaar. En die Here hulle God vergeet die wie hulle gered is uit die mag van hulle vyande rondom hulle. Jy sien, omdat die rigter wat hulle moes rig verkeerd geloop het, het hulle ook verkeerd geloop. Abimelech het dan na die 70 seuns doodgemaak en homself as koning aangestel. Jy sien, Abimelech was eintlik die seun van 'n byvrou wat hy gehad het, wat hy nie meer mag getrou het, hy wat Gideon was nie. En toe Abimelech sterk word, het hy al die broers van hom doodgemaak. En dit is die pad. En Abimelech was toe eintlik in 'n sin ook 'n rigter. Hy het homself koning aangestel oor die mense. En ongelooflike monstrosities het hy aangevang in die naam van die Here. En die punt is, die rigter wat hom moes rig, sy pa, het na homself gekyk. En sien Paulus het Gideon het twee foute gehad. Geloof was vir hom 'n muur gewees. Hy het hierdie verhouding gehad met God gehad nie. Hy het hierdie ontmoetings met God gehad. En dan het hy 'n altaar gebou. Later het hy ook daar efod beeld gebou. Maar hy het nooit besef dat geloof eintlik 'n boom is nie. Wat elke dag gevoed moet word nie. Soos 'n muur wat jy bou en hy staan daar nie. Nee, dit is 'n verhouding wat jy met God intree. En dit verstaan ons nou met Christus baie goed. Dit gaan nie oor die mylpale wat jy op jou geloofpad behaal nie. Dit gaan oor die verhouding wat jy elke dag met God het. Jy weet, en ons sien dit in die kerk baie keer. Ons dominee sal praat van die DTB lidmate, die doop, trou en begrafnis lidmate. En hy was eintlik so gewees. En hulle resultaat is eintlik net dat die hele geloof word in enige slag uitgewis. Ons het dit in 'n sin in Engeland gesien. Dat omdat hulle nie rigters was wat in 'n lewende verhouding met hulle met God geleef het en al hoe verder van God af geleef het, is daar in die 60
miljoen mense in Engeland is daar omtrent nie eers 5 miljoen van hulle in kerke. Dit is die koning en die koningin en hulle wat in kerke is. Natuurlijk is daar uitsonderings, maar as 'n nasie het hulle eintlik vir God in 'n sekere sin afgesweer grootliks, as jy sien wat daar gebeur. En dit is om die rigters wat in die huis moes gerig het, wat in die volk moes gerig het, dit nie ordentlik gedoen het nie. Nie verstaan het dat dit is afhankelijkheid om dag na dag gevoed te word deur die gees van God nie. En dan die tweede fout is sy motter gewees. Gebruik my as jy wil, ek wil is 'n mooie storie van Gideon, en ek weet van julle sal teleeggesteld wees aan die uitkomst daarvan, want God gebruik jy ook so, maar dit gaan nie oor die mylpale en die groot goed wat hy doen nie, dit gaan oor die ewige verhouding wat jy het met God. Ek wil Jesus sê in Johannes, die wat in my glo die ewige lewe, en die ewige lewe is, sê in Johannes 17 vers 3, is om God te ken en my te ken. En na die gebed bid hy dat ons heel tyd in hom moet wees en die vreugde beleef om saam met God te wees. En is dan wanneer hy ook sê, Here, my koninkrykie is nou hier, maar u koninkrykie is vir ewig. En ek stel my gawes en alles tot beskikking tot u koninkryk en vir die kerk. En sien, dit het Gideon nie reg gekry nie. Toe ek die preek gemaak het, moet ek sê, die Heilige Gees my nogal gelei om te dink aan Gideon versus Petrus. Want hulle het die klomp goed in hoe eenkomst gehad. Jy weet, Petrus in die begin wou ook alles uit sy eie uitdoen, uit sy eie koninkryk gehad. Hy het vir Jesus op een stadium gesê, hy moet nie vir die mense sê, gaan sterf nie, want die mense gaan weggaan. Soveel so, dat Jesus vir hom sê, gaan weg achter my Satan, jy is een verleier. En ons weet hoe Jesus om was, die sê, moet my nie was nie, die sê, nee, ek moet anders nie, deel aan my en sê, was my hele lyf. En dan, as hulle aan die nagmaalstafel sit, voor hy oorgelewe word, dan sal hy sê, weet jy, is iemand wat my gaan verraai, wat Judas is, en dan sê Petrus vir hom, ek sal tot in die dood by u bly, uit my eie kracht uit sal ek het doen, sal ek by u bly. En wat gebeur hy selle aand? 3 keer kraai die hand en het om 3 keer verloon, soos wat Jesus gesê het. En dis eers, wanneer die Heilige Gees op hom uitgestort word, dat hy verstaan dat hy in 'n verhouding met Christus moet wees. Want Jesus vra hom dan, as hy opgestaan het by die see, en hy geef hom ontbyt vir Petrus, 3 keer, het jy my lief? Hy vra nie, het jy saam op die water geloop? Weet, en was jy daar waar ek die water en wijn verander het, en mense, hy vra nie die hoogtepunte nie. Hy vra vir hom die vraag, het jy my lief? Meer as die ander, en dan gee hom die opdrag, laat my lammers wei. Laat my skape wei, wat sê jy met die kerk oppas. En hy het ook vir hom gesê, op jou belydenis sal ek my kerk bou. Nie op jou nie, jy is 'n mens, maar op jou belydenis dat ek die Here is. En dis precies hier waar Gideon en Petrus verskil. Gideon het die gees van God gehad vir 'n oomblik. Maar hy het nie verstaan wat dit beteken om in 'n verhouding met God in te gaan. Soos wat Abraham, soos wat Moses en soos wat Josia dit gedoen het. Dis nie dat hy nie voorbeelde gehad het nie. Sy eie ego, sy eie koninkryk was vir hom belangrik gewees. En wat ons dan sien, wat die legacy is van Gideon, is 40 jaar se vrede, inderdaad. Midianiete was nie daar nie. Maar daarna het die volk weer vir Baal begin aanbid. Wat is die legacy wat Petrus nagelaat het? En hier sien ons die prent waar hy ook gesê het, wat is u wil, Here? Ek wil nie eindelijk na die heidene toe gaan nie. En dan wys Jesus vir hom, dat wat ek sê heilig is, is heilig. En dan kom hy terug, nadat hy nou by Cornelius was, en die gees op hulle uitgestoot en gedoop het, en dan vraag die mense vir hom in Jerusalem, hoe kon jy dit doen? Jy weet, wat maak jy? Dan sê, luister, dit is nie dat ek het wat doen nie, maar ek kan ons nie vir die Here sê, ek kan dit nie doen nie. Hy het gesê, ek moet dit gaan doen. Want sy koninkryk is belangrik. En wat is die legacy daar vandaan? Hier is het, jy weet, een volkie wat 40 jaar in vrede geleef het. Petrus se legacy, saam met die ander disipel, saam met Paulus, en die vermenigvuldiging van die gees, het gemaakt dat hy kan terugkyk vandag waar hy is, na 'n kerk van 2 biljoen mense, wat die Here dien. En hy was 'n rigter wat ons agterna kan loop, en agteraan loop. En die vraag is, wat moet jy anders doen,
om ook een rigter te word, wat jou kinders, jou huismense, jou familie kan sê, ek gaan my rug volgens jou, ek gaan my luister naar die raad wat jy gee. Ek wil saam met jou gaan, want God is by jou, en hy, en jy is by hom. Wat moet jy anders doen? Met my hele hart en alles wat ek voel, met my verstand en alles wat ek doen, sal ek jy lief hê, ewig my Heer, want jy is my God. Ons wil weer eens baie dankie sê vir jou dankoffer ook aan die bank. Dit help ons om ook ons taak en ons verantwoordelikheid in die gemeente en in die koninkryk na te kom. Volgende week kyk ons na Deborah, die vroue rigter. Is baie interessant om te weet dat op daai stadium daar al vroue leiers gewees het. Geniet die dagse brood en verdiep jou ook in hierdie verhaal wat ook deel is van ons geloofsverhale. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van ons Abba Vader, die goedheid en die genade en die redding van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal altyd by jou wees. Amen.